Mynbou, met sy subdepartemente van handel en nywerheid, is gestig om vir ons volk 'n beter kans op herstel te gee. Ons doel is om reeds nou voor te berei deur noodsaaklike inligting in te wen en veilig te bewaar vir die tyd wanneer ons moontlik weer van voor af moet begin. Deur vooruit te beplan, kan ons 'n voorsprong hê in 'n tyd wanneer 'n nuwe ekonomie opgebou moet word uit die oorblyfsels van wat eens was. Hierdie ekonomie moet gegrond wees op die beginsels van ons Vader se woord. Ons wil riglyne en strukture skep wat tot voordeel van ons mense sal wees en wat kan help dat herstel vinniger en meer ordelik plaasvind. Ons doel is om die vindingrykheid en die werksetiek van ons mense weer die geleentheid te gee om op te staan en leiding te neem hier aan die suidpunt van Afrika. Die departement mynbou wil vandag se beskikbare kennis benut en die nodige hulpbronsekerheid verseker. Ons wil die ontginning van die minerale wat in ons grond voorkom weer vestig wanneer die tyd dit vereis. Daarmee saam wil ons die grondslag lê vir nywerhede wat hierdie minerale kan verwerk. Ons fokus is ook op kleinskaalse vervaardiging en praktiese vaardighede. Ons wil mense oplei, toerus en aanmoedig om weer produksie, vakmanskap en plaaslike vervaardiging op te bou. Op hierdie manier kan 'n veerkragtige ekonomiese stelsel ontwikkel wat selfs in moeilike tye kan funksioneer. In tye van groot ontwrigting, anargie of ekonomiese ineenstorting kan mynboufasiliteite 'n baie belangrike rol speel. Die ontginning van rou minerale en grondstowwe kan dien as 'n basis vir ruilhandel en ekonomiese oorlewing. Hierdie hulpbronne kan plaaslik gebruik word vir vervaardiging en ontwikkeling, maar ook geruil word met ander gemeenskappe of streke vir produkte en dienste wat ons self nie kan produseer nie. In die lig van die groeiende internasionale spanning en die moontlikheid van 'n derde wêreldoorlog wat besig is om te ontwikkel en waarskynlik verder sal eskaleer, word grondstowwe vir baie lande al hoe belangriker. Wanneer groot konflikte uitbreek, raak sekere minerale en hulpbronne van kritieke belang vir nywerhede, energieopwekking en tegnologiese ontwikkeling. Lande wat toegang het tot hierdie hulpbronne kan dan 'n baie belangrike rol speel in internasionale handel. Selfs in 'n tyd van plaaslike chaos, anargie of revolusie, kan die ontginning van sekere oopmyne vir ons 'n strategiese voordeel wees. Die grondstowwe wat daaruit verkry word, kan gebruik word as ruilmiddel met ander lande of partye wat dit dringend benodig. Hierdie grondstowwe kan moontlik verruil word vir dinge wat vir ons oorlewing noodsaaklik kan wees, soos brandstof, mediese voorraad, tegniese toerusting en ander middele wat in 'n tyd van ontwrigting baie moeilik plaaslik verkry kan word. Op hierdie manier kan mynbou 'n direkte rol speel in die stabilisering en oorlewing van ons gemeenskap. Mynbou word dan nie net 'n ekonomiese aktiwiteit nie, maar ook 'n strategiese hulpmiddel vir herstel. Ons rol is nie net om te beheer of te reguleer nie, maar ook om te ondersteun waar nodig en leiding te gee waar dit vereis word. Ons gebruik die geleenthede van vandag om te beplan vir 'n tyd wanneer beplanning baie moeiliker mag wees. Ons volk beskik oor baie talentvolle mense, ingenieurs, tegnisi, vakmanne en entrepreneurs wat oor jare se ervaring en kennis beskik. Hierdie kundigheid is 'n groot bate vir die opbou van nuwe nywerhede en mynboubedrywighede. Wat nodig is, is om die regte rigting te wys, wat benodig word en waar dit gevind kan word. Die departement mynbou beplan vir almal wat deel wil wees van die opbou van myne en nywerhede in die toekoms. Ons doel is om ons mense te help om weer hul plek in 'n nuwe ekonomiese orde in te neem en daarin te floreer. Vir nou is dit 'n tyd van voorbereiding. 'n Tyd om kennis te versamel, planne te maak en verhoudings te bou met mense wat dieselfde visie deel. Mense wat kan ontwerp, wat kan bereken, wat kan herstel en wat bereid is om buite die boks te dink. Die jong mense wat 'n toekoms wil bou, die ervare vakmanne en ingenieurs wie se kennis van onskatbare waarde is. Die entrepreneurs wat verstaan dat plaaslike vervaardiging nie net oor wins gaan nie, maar oor volhoubaarheid en veiligheid vir ons gemeenskap. Ons visie is om weer 'n land te hê waar krag altyd aan is, waar nywerhede weer werk, waar jong mense weer kan leer hoe om 'n toekoms vir hulself te bou, waar vaardighede ontwikkel word en waar mense weer die geleentheid het om 'n toekoms vir hulself en hul kinders te bou. Die hulpbronne van ons grond is 'n groot seën en dit moet verantwoordelik ontgin en gebruik word. Die departement mynbou bestaan daarom om vir ons volk 'n beter kans op stabiliteit, groei en herstel te skep. Ons leef in 'n tyd van stilte, maar profesie en geskiedenis fluister. Die geskiedenis fluister van ryke wat geval het, omdat hulle nie voorbereid was op moeilike tye nie. Van markte wat ineengestort het, omdat daar nie vooruit beplan is nie. Van stede en dorpe wat eens geblom het, maar waar mense die volgende dag gesukkel het om 'n brood te koop. Maar net so fluister die profesie van herstel en opbou, van 'n volk wat weer opstaan deur die genade en leiding van ons Vader, geseënd onder die nasies.